Goeiemôre, dit is Vrydag 10 Jun en ons is besig met ons reeksie waarin ons gesels oor hoe God ons gevorm het. Ons is deur God gevorm, vir God gevorm, vir Sy diens. Ons is besig om voort te gaan na ons Pinksterreeks oor gawes en ons gesels vanuit Jeremia 18 wat ons leer dat ons soos klei in die pottebakker se hand is. Die Here vorm ons En in hierdie vorming is hy besig om ons gereed te maak ook vir sy missie en dit wat hy in sy plan het vir ons alkeen. Ons gebruik hier die akroniem van Rick Warren in sy boekie Purpose Driven Life en hy sê ons is shaped, daai Engelse woord, ons woord vir vorm. Ons het gekyk na die gawes, die spiritual gifts. Ons gister gesels vir die hart, daai passie wat jy het vir dinge, dit waarvoor jou hart brand, dit wat jou maak uniek en vandag kom ons by jou aanleg, die A van hierdie akroniem woord shape en ons gaan 'n bietjie meer in diep daarna kyk. Nou reg in die Bybel sien ons dat die Here vir ons vorm en ons pas in iewes in sy meesterplan. Elke Bybelkarakter het 'n spesifieke blootstelling, het ook 'n stukkie natuurlike talent of vaardigheid. So dit is waaroor 'n aanleg gaan. Dit gaan oor hy natuurlike talente wat jy het en ontvang het. 'n Mens word daarmee gebore. Maar daarom moet ons ook onthou dat dit self ook God gegewe is. Dit wat jy in jou genetiese het, daai aanleg, dit kom uit jou voorgeslagtes, oor erflik aan jou gegee en dit is ook bedoel om God te verheerlik in alles wat jy doen. Nou as ons na die Bybel gaan kyk, dan sien ons dat die Here reg deur die Bybel sy geskiedenis mense se natuurlike aanleg gebruik om sy missie te bereik, sy plan, sy verhaal die manier hoe 'n storie het en 'n uh, pad loop op reis is met sy mense. In die Ou Testament, kom ons gaan kyk as so 'n paar voorbeelde wat daar het. Dink 'n bietjie aan Jakob. Jakob is hierdie planmaker. Hy het heeltyd skemas, hy het heeltyd 'n manier om hy dinge uit te kom, maar hy's 'n natuurlike aanleg wat hy het. En uh, dit kom van sy pa en sy oupa af. Hulle moes geweldig baie planne maak en dan pasbaar wees in nuwe omgewings. En op die einde word hy hierdie meester planmaker hy uh, ons sou kon sê dat hy self neig na skelmstreke maar hy's 'n planmaker en God gebruik dit in sy missie. Dan kan iemand soos Moses, Moses het omgeloofige klomp talente. Hy is 'n strateeg. Hy word opgelei in 'n paleis uh as, as 'n prins. En dit veroorsaak dat hy 'n geweldige klomp dinge ontwikkel in sy lewe as gevolg van ook uh as 'n strateeg. En hy kry dit by sy ouers. Sy ouers steek hom weg. Hulle is planmakers, hulle is strategies. Sarah Josey Sesy Maryam natuurlik ook gaan en die prinses oortuig as 'n planmaker as 'n strateeg om toe te laat dat hulle ma die boetie of die klein baba groot maak. En natuurlik hy sê later 'n boer en ek glo nogal daarna die Here om daar in die woestyn voorberei vir 40 jaar lank om met uh, haar koppige dier soos 'n skaap te gaan boer sodat hy daai talent kan ontwikkel om ook op die een met haar koppige mense in die woestyn in te trek natuurlik is daar nog 'n klomp ander leierskapseienskappe wat ons ook weet uh, hy dan het en hierdie aanleg gebruik die Here om sy mense te begelei. Dink aan Jethro, dis Moses se skoonpa. Uh, ons lees ook veral in Numeri dat hy uh, natuurlik vir Moses kom raad gee. Jethrose is 'n priester uit Midian en hy aanbid ook die Here en hy help vir Moses om te organiseer. As Moses 'n bietjie uitbrand omdat hy so veel verantwoordelik is, dan sê nee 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 Moses, kom kom daar moet 'n ander manier wees. Jy moet hierdie werk verdeel. En hy het 'n natuurlike organisatoriese vermoëns en hy gee vir, vir Moses se ongelooflike plan om dit uit te sorteer. Dink aan Joshua en Caleb, hierdie krygers. Natuurlik word Joshua later die leier van die volk, maar dink aan hulle geskiedenis. Ek dink aan Eksodus 17 se geveg wat daar is en hoe hulle as krygers geweldige geskiedenis maak, veral Caleb wat as dappere in die frontlinie's altyd veg uh in sy krijgerskap of sy gevegskuns. En natuurlik kan ons vir Dawid daarbye insluit. Ek dink dat Dawid as ons in vandag se moderne aanleg terme dink, ek dink dit was hy 'n uh, ou wat met 'n ongelooflike ballsensmoes gehad het. Onthou, uh, kan nie iemand net so met 'n slingervels so akuraat gooi as hy nie talent en in jou ingebore is nie. So dit het baie te doen dink ek met as ons nou vandagte terme kyk, hoe akuraat hy kon gooi. So daar was uh, sy gevegskuns want hy veg laterie net met 'n uh uh um, Hy slinger vel nie, maar hy word goed met verskeie wapens soos dinge in sy musikaliteit. Dit is 'n natuurlike aanleg wat hy ontvang. Hy ook as strateeg. Uh onthou hy regeer nie van die begin af uit Jerusalem nie. Hy sê gele paar jaar eers uit Hebron uit koning en dan gaan sentraliseer hy die koninkryk as hy Jerusalem inneem en hy sentraliseer met ander ander woorde die die regeringsstelsel van Israel en dan sentraliseer hy ook hulle kultiese 'n uh, hoofstad met anderwoor hy bring die ark van die Here so intoe is 'n kultiese 'n sky, uh, strategiese skye wat hy maak hierdie godsdienst ook te sentraliseer. So, geweldige strateeg. En hy het 'n klomp mense oplei om op 'n ander die tempelsangers te wees. As diplomaat uh hoe hy 'n klomp verdragte sluit met volke wat Salomo op die ouene sy opvolgers geseën dan net kan gaan en kan onderhandel. So hy berei 'n geweldige weg voor uit hierdie ongelooflike visie as 'n leier. Dink aan die omride. Nou ons lees van die omride in Konings 16 lees ons van hierdie koning Omri wat ook as 'n strateeg en 'n bewindkom maar buitebybelse by bronne vertel ons 'n geweldige klomp stories van Omri en sy seuns en 'n hele paar geslagte na hom met ongelooflike vermoë as bouers en argitekte. Hulle het as bouers 'n bou tegniek ontwikkel wat bekend staan in die archeologie as die Omriëse tegniek in hoe hulle gebou het en en ja, vestingstede gevestig het. Dan kan Hiskia van die laaste konings wat daar geregeer het uit Juda uit uit Jerusalem uit. Dink aan sy ehm um, fortifisering van stede en ook sy planne wat hy gemaak het om Jerusalem te beveilig. Die tonnels wat hy gegrawe het om water aan te lê sodat die stad onder 'n belegg kan lank uithou. So hy's 'n geweldige strateeg. Hierdie ehm um, natuurlike aanleg wat wat hy dan. Dink aan Nehemia as hulle terugkeer uit ballingskap. Hoe hy die mense organiseer. Lees 'n bietjie weer vanaand hier in Nehemia, is nie 'n lang boek nie, maar as diplomaat, hoe hy as 'n skinker aanvanklik by die koning, hy's 'n vertroueling. Onthou, die skinker is die ou wat daar agter die koning staan, hy het die voorreg om hierdie koning se oor te fluister, maar hy moet die koning se wyn probeer dat dit vergiftig is nie. So hy word toegelaat dan die persies ry kom in hierdie magtige koning se teenwoordigheid te wees. En hoe hy baie diplomatis die koning oortuig om hom te stuur nou beaide te gaan in Jeruselem se muur te herbou. Nou die mense organiseer. Uh dis 'n natuurlike aanleg wat hierdie hierdie man het, ek dink. Kan vinnig gaan kyk na 'n paar voorbeelde in die Nuwe Testament. Dink aan die sterrekykers. Sommige vroeg in Matteus, Lukas lees ons hulle van hulle hoe hulle eintlik ehm um, gaan en 'n uh, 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 sterrekyker is nie net hierdie wyse man wat die term wat ons baie ken in die Bybel vind vir jou. Dit is mense met wiskundige vaardighede. Uh dis wetenskaplikes mense, dit is ouens met ongelooflike talent en natuurlik moet baie intelligent wees. Uh en hierdie intelligensie gebruik die Here uh in die uitvoering van sy plan in die redding van die wêreld. Dink aan Josef, Jesus se pa as 'n timmerman wat dan ook hierdie vaardigheid vir sy seun leer. Hulle is ongelooflik vaardig met hulle hande, so ons kan sê, fak manne. En hy kon op die ander van sy gesin sorg. Uh, ons weet die Bybel noem dit nou nie maar Josef sterf buitebybelse bronne vertel ons en dan moet Jesus eintlik as oudste seun sorg vir die familie en as gevolg van hierdie vaardigheid as timerman kan hy sorg dat hulle uh, kan leef die disippels wat vissermanne nog nie almal van hulle was vissermanne nom ons weet 'n paar van hulle was en uh, dan sê Jesus vir hulle ek gaan julle leer hoe om vissers van mense te word Jesus gebruik hierdie aanleg van hulle hierdie natuurlike talent en hy gebruik dit en hy swaai dit om om 'n gemeenskap vir die koninkryk van God op die einde te kan skep, te kan vang. Dink aan Lukas, die skrywer van twee boeke, die Evangelie van Lukas en ook Handelinge. Hy's 'n dokter, dit is sy opleiding, maar hy's 'n navorser, hy's 'n wetenskaplike en 'n ongelooflike storieverteller. En hoe die Here hierdie aanleg van hom gebruik om op die einde iets vir ons na te laat wat vandag nog 'n verskil, 'n groot verskil, 'n reuse verskil maak in die geskiedenis van die wêreld. Dan kom Paulus. Paulus dink ek is een van die talentvolste mense in die Bybelse geskiedenis. As 'n skryfgeleerde. As jy nou in vandag se terme gaan kyk, dan is hy so hoog opgelei in die Wet en die Profete dat jy hom sou kon sê hy se so, hy's so watfokaat of so iets genes in vandag se terme. Maar sy redenasie vermoë. Ehm uh, hoe hy met volke en mense redeneer, uh, uh, dan later ook tentmaker word, nee, hy kon met sy hande ook dinge doen om in sy eie onderhoud ook te kon voorsien ontrol of hy 'n talentvolle man. Dan kan vandag se terme ook as ons dink aan sekere aanlegte wat die Here vir ons gee. Mense met syfervaardigheid of daai aanleg om met syfers te werk. Balvaardigheid het ek net genoem. Dink aan kunstenaars. Nie kreatiewe kunse, skepende kunstenaar wat drama is of jy met verf iets kan doen, met jou hande dinge kan vorm, uh of jy net dinge kan sien, 'n kleure wat by mekaar pas en kleure wat by mekaar pas. Dink aan 'n haarkapper. Ek dink 'n haarkapper is een van die mense wat seker van die mees ja, kunsaanlegte het wat 'n mens aan kan dink hoe skeppend hulle kan wees. Dink aan denkers, nê? Nee, mense wat filosofeer of of daai net daai vermoë het, mense met vakmanskap. Ons het gepraat alreeds oor argitekte en bouers. Dink aan elektrisiëns en soos planners en ja, mense wat 'n tegniese vaardigheid het. Dink aan mense wat ontwerp nou praat ek nie net van klereontwerp nie, maar daar's soveel verskeie dinge binne syse versiering, al daai ontwerp. Mense moet kook vermoë, wat kos kan maak. Nou Jakob in die Bybel is ook 'n voorbeeld daarvan, hè. Jesus wou wat by hom kom pleit vir 'n potjie sop en dan later myself ook lekker kunstige breedie berei vir sy pa as hy hom uitoor lê. Dink aan mense wat kan tye maak. Daai mense met die groen vingers. Vlei mense het groen vingers anderse tieners, want hy tien hier die vaardigheid of hy aanleg. Dankie mense met sosiale kommunikasie. Dink aan mense met sosiale interpretasie. Hulle kan in 'n vertrek instap en hulle kan vir jou duidelik dadelik sê wat 'n groepe en wie is wat en waar. Hulle het nie daai vermoë om dit te kan sien. Alle mense het sosiale verbeelding. Hulle kan nou baie goed inleef van ander mense se emosies in, en hulle gevoelens in en waar hulle is op 'n oomblik en hulle kan jou aanverwaarskien sê: "Hoorie, moenie nou karring in die ou nie. Hy sien nou op 'n lekker plek." Nie dis al sosiale verbeelding waarvan ons kan praat. Oor kan vir ure besig was mense daaroor kan gesels. Dink aan mense wat administratief angelig is. Ek is definitief nie een van hulle nie. Mense wat kan organiseer wat net goed is om dinge te kan reël en 'n plek te kan hê. So dit is elkeen verskillende vermoëns. En selfs 'n tekort aan aanleg kan deur die Here gebruik word. Dink 'n bietjie aan Moses wat gehakel het. Maar selfs dit word deur God gebruik. Dink aan Jeremia se sy, sy jonk wees sy onvermoe, sy vrees. Dink aan Gideon wat uh, staan weg en wegkruip eintlik in in 'n parskype. Dis 'n trekplank waar jy waar jy druiwe trap om wyn te maak. Daar kruip hy weg en hy hy's besig om die kaf van die koning te skeu vir mekaar daar binne. En dan op einde gebruik die Here dit te kort sodat hy kan net op God staan maak en nie op sy eie vermoë. Ah, uh, so ja, soms het aan ek kort aan ander gesê dalk voel jy oor al hierdie voorwinning dink, ja, ek het iets van dit nie. Wees verseker, wees net klei in die hande van jou Maker. Wees net beskikbaar. Wees bruikbaar vir die Here, want hy wil ons elkeen gebruik. So ja, as ek dink aan vandag se dinge in tegnologie, eh uh, die voorbeelde daarvan, dan is daar 'n hele lys van dinge wat uh aanlegte is wat die Here nog steeds kan gebruik. Ons praat van mense wat atleties is. Ek klink van hierdie ding het ek nie genoem eers nou as ek hier deur hierdie lys werk nie. Uh en dan mense is wat musikante is, nie net om musiek te kan speel nie, maar ook musiek te kan vorm. Uh nood op mekaar te kan sit. Uh dinge te kan laat harmoniseer. En baie van hierdie dinge sien ons vandag ook in in gemeentes en in kerke wat die Here gebruik. Op die sportveld, hoe veel sport men as 'n getuienis van die Here gebruik ook daar en mense wat wel sprekend is. Nou wat net goed is om dit te doen. Ander ander is wel weer nie, maar die Here gebruik dit almal om sy missie op 'n einde wat gebruik. Uh vandag het iemand weer vir my 'n uh, 'n pragtige foto aangestuur en ek wil hierdie foto gebruik wat ons vandag plit. 'n foto van 'n sonopkoms hier in hier in Kanobi. 'n ongelooflike preentjie. En dit is weer 'n vaardigheid van oplettendheid, daai aanleg om dinge te kan sien, 'n preentjie te kan sien en te kan vasvat. 'n fotografiese aanleg. En ons kan Here ook deur hierdie uh, vermoë en aanleg verheerlik. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons elkeen ook 'n aanleg gee. Miskien is om iets raak te sien en raak te vat kan sien wat ander mense nie sien nie. Uit 'n hoekte kan kyk wat ander mense nie kyk nie. Dit alles kom van U af. En ons eer U daarvoor. En ons bid, Here, en ons vra gebruik dit om sodat ons U kan verheerlik. Soos hierdie foto wat ons net kan sê Here, dis net U wat so skildery kan maak. Daak kom 'n lied by my op. Oh God is an awesome God. As mens sweet sien. Dankie dat dit ons kan deel met mekaar en dat dit kan gebruik om U te verheerlik, om iets te kan vier van U heerlikheid so ok elke talent stukkie aanleg wat u vir ons gegee het mag ons dit beskindbaar stel ook in hierdie tyd mag ons dinge sien wat ander nie kan sien nie omdat u ons laat sien en met 'n geesesoog laat kyk en mag ons dit gebruik om ander te bemoedig en op te help sodat hulle ook hulle tree vorentoe kan gee en daardeur u kan verheerlik aan alles ons bid dit in Jesus se kragtige naam amen Dankie dat jy saam geluister en gekyk het. Mag Heer jou ook in hierdie dag seën. Ons gesels môre oggend verder. Onthou ook asbief dat ons ons kantoor oop is. Uh ons is uh, by die kerkkantoor in die oggende, maar woensdaeoggende spesifiek is ons hier om ook uh skenkings te ontvang vir ons voedingsskema. Daar is nog steeds mense wat uh ek s'nielie sê het en wat nog nie kon terugkeer het na hulle werke in ons vlak 3 wat ons op die oomblik is nie. So ons kerkkantoor bly ook oop. Maar spesifiek Woensdaagooggende is ons hier om ook 'n uh, skenking te ontvang om ook hierdie projek verder te ondersteun. 'n Baie lekker dag vir julle almal.